1 Korintiërs 10 verse 23 tot 11 vers 1. Dit begin deur te sê alles is jou geoorloof. Ons leef werklik in 'n wêreld waar mense dink alles is hulle geoorloof. Hulle mag maak en doen en vat soos hulle wil, wanneer hulle wil en hoe hulle ook al wil. Maar dan sê hy in vers 31 hierdie baie belangrike beginsel. Of jy eet en of jy drink, of wat jy ook al doen, doen alles tot eer van God. Dink bietjie oor wat ons doen. Dit gaan nie oor onsself nie. Dit gaan nie net oor my eie gewin of wat ek daaruit kan kry, my eie voordeel daarin nie. Dit gaan oor die eer van God. Ons leef tot eer van God. En dan verder, moenie aanstoot gee nie. Nie aan Jood of Griek of aan die gemeente van God nie. Moenie dinge so doen dat dit probleme veroorsaak tussen jou en ander mense nie. Maar leef op so 'n manier dat God daardeur verheerlik en vereer sal word.